Geliefde van Jesus, die eerste ding wat ek ons wil help om te sien, is dat Bybelse hoop is nie 'n 50-50 storie nie. Bybelse hoop is nie soos wanneer ek hoop het gaan nou môre 'n bietjie warmer wees nie, maar is in die hartjie van die winter. Jy weet, dis maar eintlik nie eers 'n 50-50 storie nie. Die kans dat dit môre gaan kouer wees as vandag is eintlik baie goed. So ons natuurlike manier, ons elke dag manier hoe ons praat van hoop, is maar dit mag gebeur of dit mag dalk nie gebeur nie. Dis regtig maar 'n 50-50 storie. Maar Bybelse hoop, dis nie wat Bybelse hoop is nie. Bybelse hoop is 'n vaste versekering. Dis 'n oortuiging in my hart dat dit waarvoor ek hoop, gaan gebeur. Dit sal gebeur. Dis 'n hemelse werklikheid. Ek is eintlik besig. Onthou ons vorige episode wat Jesus ons geleer het om te bid, Here, dat U koninkryk kom, dat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Daai vaste vertroue, daai hoop dat die hemelse werklikheid my werklikheid sal word hier op aarde, dit is Bybelse hoop. Die werklikheid van die hemel in my en deur my.